Vandag is Dinsdag 31 Maart en welkom by hierdie week se oordeenkings waar ons tydens hierdie heilige week op reis is na die kruis en opstanding van Jesus ons Verlosser. Ons kyk hierdie week elke dag na een van die 7 kruiswoorde van Jesus. Vandag se kruiswoord: ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Ons teksgedeelte is Lukas 23 vers 39 tot 43. Een van die misdadigers wat daar gehang het, het hom gelaster deur te sê: "Is jy nie dan die Christus nie? Red jouself en ons ook." Maar die ander een het hom tereggewys en gesê: "Is jy nie bang vir God nie? Jy ondergaan tog dieselfde straf as hierdie man. In ons geval is dit regverdig, want ons ontvang die verdiende straf vir ons dade. Maar hierdie man het niks verkeerds gedoen nie." En verder sê hy: "Jesus, dink aan my wanneer u in die koninkryk kom." En Jesus antwoord hom: "Ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees." Nou, wat sê die bogenoemde gedeelte vir jou van God of oor God? En wat hoor jy oor jouself? Jy sien, hierdie misdadiger vra vir Jesus in sy oomblik van pyn. En Jesus dink aan my wanneer u in die koninkryk kom. Dink aan my. Niks meer nie. Maar in die proses kry hy baie meer as wat hy ooit kon droom. En hierdie belofte geld ook vir jou. Hoor weer hierdie kruiswoorde? Ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U meer doen as net om aan ons te dink. Amen.